Goeiemôre, Dok Matt wat praat. 'n Gebeurtenis wat nog altyd vir my interessantheid ingehou het, is die gebeurtenis van die Twin Towers in New York, waar die vliegtuie vasgery het en hoe daai geboue toe uiteindelik net in mekaar gestort het. Stof, mense wat skree, mense wat al in alle rigtings hardloop, brandweer wat nader kom en stof hang vir kilometers ver in die lug, soos wat hierdie gebou in mekaar gestort het. Klomp mense het dit nie gemaak nie, inteendeel, duisende mense het gesterf daai dag. Maar die gebou is klaar, ineengestort. Net stof, net stene, net yster, net plaat is al wat op een grote massiewe hoop lê, heeltemal in mekaar gestort. En as ek nou daaraan dink, dan dink ek partykeer is party mense se lewens presies dieselfde. Jou lewe het so in mekaar gestort en jou lewe is uitmekaar en jy dink my lewe gaan nooit weer by mekaar kom nie. My lewe gaan nooit weer herbou word nie. Daar het 'n vliegtuig in my gebou vasgevlieg en ja, dit is klaar. Ek is nou heeltemal genoeg gehad en ek sit nou op 'n situasie waar dinge net vir my te veel is. As jy op daai punt is, is dit net waar Jesus jou kan begin help. As jy jou afhanklikheid aan hom bekend maak en sê Vader, ek het U nodig om hierdie gemors in my lewe reg te maak, hierdie gebou van my wat in mekaar gestort het, my lewe wat in mekaar gestort het, vra ek vir U. Ek beroep my op U, Jesus. U sien, die tempel kan mos in 'n dag herbou word, maar die Here kan jou situasie ook in 'n dag herbou. Hy kan jou intuimeling binne 'n dag herstel en jy kan weer als normaal hê soos wat dit was. Geef vir God die kans. Moenie net in sak en as en in pyn lê nie. Jesus kan jou hele situasie verander. Herlewingsgroete.